Waarom moet ons saamstem? Wel, ons moet eerstens saamstem dat die Bybel is die onfeilbare woord van God. Dis waar ek staan, ek weet almal stem nie saam daaroor nie, en die moderne beweging in die algemene kerk in Suid-Afrika is om te sê, dit is die woorde van mense oor God. Julle wees baie versigtig vir daai stelling, dit is nie die woorde van mense oor God nie, dit is Godse woord. Kan iemand net amen sê daarop? Dis God se woord. Okay, Paulus skryf in 2 Timoteus 3 vers 16, is net 'n entjie verder, die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek. So die woord van die Here, net die vorige vers het Paulus gesê, hierdie skrif kan jou lei tot redding in Christus Jesus. So dis nie net die Ou Testament waarvan Paulus praat nie. Paulus praat ook hier van die Nuwe Testament wat nog in wording was en wat reeds bestaan het. Ok, maar hou dit net in gedagte. Wanneer ek na die skepping kyk, wanneer ek in die aand na die sterre kyk, dan roep die sterre uit, daar is 'n God. En regdeur die eeue is dit so, dat wanneer mense gekyk het na die sterre, dan hulle die sterre aanbid. Dis waar ons die is vandaan gekryk, na al hierdie Griekse mitologie. Hulle die sterre aanbid, dit was vir hulle God. Hulle het gekyk en gesê, wel, daar moet 'n God wees, iemand het dit gemaak, so ons aanbid het. En so, met ander woorde, wanneer ek en jy na die skepping kyk, ons kyk na die aarde, en ek en jy is eerlik met onsself, dan moet ons herken, daar is 'n God, daar is 'n God. En wanneer ek kyk net na die mens, die van julle wat die voorreg gehad het om 'n pasgebore baba in jou arms vas te hou, is ek kan onthou toe hierdie baba dogtertjie gebore was, pasgebore was, toe vra iemand vir my, hoe lyk sy vir jou? Hoe lyk sy vir jou? En ek sê, sy is maar eintlik lelik. Sy is maar lelik. En die suster vervies haar onmiddellik. Sy sê, ja, met geboorte lyk hulle maar na die pa. Maar daar is sy mooi. En sy het 'n mooi dogter geword. En dis my dogter, sy verjaar môre. Sy word môre 22. Ek raak 'n ou man. So wanneer ons na die skepping kyk, dan sien ons, maar daar moet 'n God wees. Daar moet 'n God wees. En ek het julle al hierdie storie vertel, en ek wil dalk net vinnig weer daar vertel. Ateïs sê A in Grieks nie. A is nie in Grieks. A, dis nie so nie. Theos is God. So ateïs sê, daar's nie 'n God nie. Het julle dit? Iets wat hand in hand, 'n groot sambreelbeweging onder ateïsme, wat nie eintlik ateïsme is nie, is agnostiek. Wie van julle het al daarvan gehoor? As jy ooit, A staan vir? Nie. Gnosos is die Griekse woord vir kennis. Griekse woord kennis, so waar agnosties sê, ons weet nie. Ateïsme sê, daar is nie 'n God nie, en dan agnosties sê, ons weet nie. Ons weet nie. Dan gaan julle vir verskil verduidelik tussen hierdie. My ondervinding is, baie ateïste wat ek te doen het, hulle is so kwaad vir God, dat al wat hulle doen, jy kan op Facebook sien, is hulle probeer die hele tyd iets te sê oor God. En ek moet vir julle sê, dit lyk my 'n bietjie agterdogtig, as jy die hele tyd praat oor iets, dan sê dit vir my eintlik, jy glo daarin. As jy nie daarin geglo het nie, hoekom maak jy moeite? Maar hulle maak hulle hele lewe missie om te sê, daar is nie 'n God nie, daar is nie 'n God nie. En my ondervinding wat ek gekry het met baie ateïste met wie ek gepraat het, is eintlik het hulle seer gekry langs die pad. En ek sê nie, dit is met almal so nie, maar hulle het seer gekry langs die pad en nou het hulle hierdie ding teen God. Die gevaarliker groep is die agnostikuste. Want dis mense wat half en half vrede gemaak het, hulle tot, ek het in 2013 het iemand wat ek baie lief is vir my, het vir my laat kom en het vir my gesê, Johan, ek het my geloof in Jesus afgesweer, ek is nou 'n ateïs. En het my gebreek, en ek het tot 2 die oggend met hom gepraat, en ek het hom, nie omdat ek weet hoe om met 'n ateïs te praat nie, ek weet nie hoe om met 'n ateïs te praat nie, ek het te min met hulle doen, en ek begin met uitvra, maar hoorie, hoekom glo jy so? En later dan toe raak hy kwaad vir my, want hy dink ek probeer hom vasvra, maar dit was goeie vraag, ek het hom gevra, maar waar kom dit vandaan, want hy sê hy is 'n wetenskaplike, en ek kom toe agter, die rede hoekom hy sy geloof opgesweer het, is omdat hy seer het, hy is kwaad vir God, vir watter rede ook al, en hy het sy rug gedraai op God. Einde laas jaar, toe praat ek weer met die persoon. En ek sê vir hom, hoorie, wil jy nie Jesus heroorweeg nie? En hy sê vir my hierdie woorde, hy sê vir my, Johan, ek is nie meer 'n ateïs nie. Ek is nou 'n agnostikus. Want, en hier was sy direkte woorde, wanneer ek kyk na die heelal, dan moet daar 'n God wees. Dan moet 'n God wees, maar ek kan nie met sekerheid sê wie hy is nie. Toe weet ek nou nie, is dit nou 'n goeie ding of is dit nou 'n slegte ding nie? Maar vir my was dit positief. En hierdie ouens is gevaarliker, want hulle het
gestagneer in hulle. 'N Ou wat 'n ateïs is, kan jy nog op 'n manier uitdaag, want ateïsme maak nie eintlik sin nie, as jy mooi dink daaroor. Want hoe kan daar niks wees nie en dit ontplof en dan is dit iets? Jy weet, so, selfs die slimste ouens, hulle begin kwantumfisiek gebruik om jou die mekaar te probeer maak, maar eintlik gebruik hulle terme wat hulle self nie verstaan nie. Weet, dis maar so. As jy iets nie vir 'n 5-jarige kan verduidelik nie, dan verstaan jy dit self nie. En so as hulle nie vir jou kan verduidelik, dan verstaan hulle dit self nie. Maar okay, dis die verskil. Net dat jy weet, hier is die punt. Of jy nou, okay, kom ons los ateïste nou uit. Kom ons fokus net op die agnostikus. Die ouens wat sê, moenie ons weet nie. Want as jy na die skepping kyk, en jy's eerlik met jouself, dan moet jy sê, daar is 'n God. Okay? Maar dis die probleem. Wanneer jy na die skepping kyk, weet jy nie wie daai God is nie. Jy kan sien, daar is 'n God, maar jy kan nie weet wie die God is nie, want die skepping kan nie vir jou vertel, Jesus het in die kruis gesterf nie. Verstaan julle wat ek probeer sê? Die skepping maak nie saak hoeveel jy grawe en hoeveel wetenskap en jy het 'n BSc graad en jy het 'n wetenskap, wat ook al, en jy swat alles op wat daar is. Nêrens in dit gaan jy weet dat Jesus vir jou in die kruis gesterf nie. Wat het ek nodig om dit te weet? Ja, ek het die Heilige Gees, maar die Bybel. Jy het die woord van die Here nodig. Dis die Bybel wat dit vir jou vertel en dit is hoekom ons vas staan om te sê die Bybel is die onfeilbare woord van God. Want ek kan in die skepping sien daar's 'n God, maar ek kan nie weet wie hy is nie. Ek het die Bybel nodig om my te vertel wie God is. Okay, is julle tevrede met hom?